Broers en susters, baie welkom by vandag se oordeeling, 1 September. Ja, dit voel nie netemal of dit lentedag is nie. Maar ons mag nog steeds hierdie geleentheid gebruik, 'n geleentheid wat God ons gee om ook in ons huise in sy teenwoordigheid voor hom te kom, na nou hom te luister. Ons doen dit dus op basis van Calvin se institusie of onderwysing in die Christelike godsdiens. Vandag boek 1 hoofstuk 9 paragraaf 1 Met die oog hierop lees ons uit Hebreërs 4 vers 1 tot 13 Terwyl die belofte om in sy rus in te gaan nog van krag is moet ons oppas dat dit nie miskien later blyk dat een van julle agtergebly het nie Ons het die blye boodskap ontvang net soos hulle nie meer word dan ook verwys na Israel in die Ou Testament. Maar hoewel hulle die prediking gehoor het, het dit hulle niks gebaat nie, omdat hulle nie geglo het wat hulle gehoor het nie. Ons wat glo, gaan wel in die rus in, maar hulle nie. Soos God gesê het. Jy weet ek in my toeren 'n eet afgelê in my rus sal hulle beslis nie ingaan nie. So hier word weer aangehaal uit die skrif, uit die Bybel, uit die Ou Testament. En tog was sy werk na die skepping van die wêreld reeds afgehandel, want elders in die skrif word van die sewende dag dit gesê en God het op die sewende dag gerus van al sy werk. Terwyl hier weer gesê word in my rus sal hulle beslis nie ingaan nie. Die wat vroeër die blye boodskap gehoor het, Dit is van wie hulle ongehoorsaamheid nie in sy rus ingegaan nie. Maar vir sommige bly die moontlikheid bestaan om in sy rus in te gaan. God het immers weer 'n dag bepaal, naamlik vandag. Wanneer hy soos reeds voorheen aangehaal uit die skrifdes, soveel later by monde van Dawid sê, "Vandag as julle sy stem hoor, moet julle nie hardkoppig wees nie." As Josua hulle in die rus laat ingaan het, sou God nie daarna nog van 'n ander dag gepraat het nie. Daar wag dus nog steeds 'n Sabbatrus vir die volk van God. Want elkeen wat in die rus van God ingaan, rus van sy werk net soos God van syne. Laat ons ons dan beywer om in daardie rus in te gaan, sodat niemand hulle voorbeeld van ongehoorsaamheid navolg en ook omkom nie Die woord van God is lewend en kragtig Dit is skerper as enige swaard met twee snykante en dring deur selfs tot die skeiding van siel en gees en van gewrigte en mur Dit beoordeel die bedoelings en gedagtes van die hart Daar is ook niks in die skepping wat vir God onsigbaar is nie. Alles lei open bloot voor sy oë en aan hom moet ons rekenskap gee. En dan ons fokus by 2 Timoteus 3 verse 14 en 15, gelei deur die Heilige Gees sê Paulus vir jong Dominee Timoteus: "Maar jy bly by wat jy geleer het en wat jy vas glo waarvan jy verseker is. Jy weet tog wie jou leermeesters was." en jy ken van kleins af die heilige skrif dit kan jou die kennis bybring dit kan jou wys maak wat tot verlossing tot die saligheid lei deur die geloof in Christus Jesus al hoe meer mense lees al minder die bybel soos in die 16de eeu in die rooms-katolieke kerk geglo is dat sekere uitsprake uit die mond van die pouse dieselfde gesag het as die Bybel is daar vandag al meer predikers wat meen dat hulle besondere openbarings van God die Gees ontvang buite die Bybel om en dat dit net soveel en selfs meer gesag dra as die Bybel hiermee is hulle nie net op 'n dwaalspoor nie Maar word hulle gedryf deur hulle hoogmoed. Die hoogmoed wys sy lewelike kant as mense meen dat hulle deur die Heilige Gees gelei word sonder dat die Bybel nodig is. Hulle verklaring is dat die Gees lewend maak, maar die letter maak dood. Dit is om 'n bespotting te maak van hulle wat steeds gelei word in hulle lewens deur die Heilige Skrif. Dit sal nogal insiggewend kon wees om te verstaan deur watter gees hierdie mense wat nie meer die Bybel as kernbron van die lewe aanvaar nie gelei word. As hulle reken dat dit die Heilige Gees is wat ook die apostels en die gelowiges van die vroeë Christelike kerk gelei het, moet hulle verstaan dat die Heilige Gees hierdie apostels en gelowiges juis deur die woord gelei het. Al is Paulus in die derde hemel opgetrek, 2 Korintiërs 12:2, het hy die leering van die wet en die profete nie aafgeskryf nie. As hy erkenning gee aan die buitengewone gawes van die Gees, dan bind hy dit weer aan die Skrif. 1 Korintiërs 14:21. Net so spoor hy Timoteus, 'n prediker met besondere gawes aan om aan te hou met die Bybel. 2 Timoteus 3:15 Aangedryf deur die Heilige Gees gee Paulus dan sy lofspraak oor die Bybel. Dit is nuttig tot lering, tot fermaning, tot weerlegging vir die kweek van 'n regte lewenswyse sodat die kinders van God tot volmaaktheid gebring kan word. 2 Timoteus 3:16 en 17 Kom ons bid saam. Ons Vader in die hemel Wat 'n besondere wyse waarop u u self aan ons bekend maak dat ons die Bybel mag hê En elke keer as ons die Bybel lees mag ons ook verstaan dat ons deur u Heilige Gees gelei word Die Bybel Van die Ou Testament tot die Nuwe Testament is u woord en u is daarin aan die woord. En u gee die, die Bybel vir ons tot lering, tot weerlegging van dit wat verkeerd is en dit wat op bedwaalspoor is. U rig dit vir ons om ons ter, om onsself te reg te wys. Maar u Gees gebruik dit ook om die regte lewenswyse wyse te kweek sodat ons volkome voorbereid kan wees vir elke goeie werk ja deur die bybel u woord bring u heilige gees ons ook tot volmaaktheid bewaar ons dan van 'n hoogmoed om te dink dat ons gelei moet word deur besondere buitebybelse openbarings asof dit van u gees kom Bewaar ons daarvan dat ons ook nie mislei word deur valse predikers wat staatmaak op hierdie buitengewone openbarings nie. Want baie van dit is ook in stryd met u woord. Leer ons, wys ons, lei ons. Want ons glo en bely Dier u Heilige Gees, dat u woord volmaak is, volkome genoegsaam om ons te laat deel kry aan die volle saligheid. Wil dan hier u se Jesus Christus ons al ons sondes vergewe ook as ons laks word om die Bybel te lees? Of as ons reken dat ons deur ander tipe openbarings gelei moet word. Want daardeur erken ons dat ons u self misken maar ook hom wat ten volle vir ons in die Bybel bekend gemaak word as die volle openbaring van u self van u majesteit en heerlikheid dat ons hom verloof behoor uit genade ons gebed om Christus ontwil. Amen. Mag ons Here God ons deur sy gees deur middel van sy woord elke dag voed, opbou en lei.